gaan vandag met 'n reeks begin wat genaamd is geliefde. En ons gaan praat oor wees en word. Nou, as jy jou Bybel het, dan kan jy saam met my braai na Matteus 3 vers 17. Net daai teks. Matteus 3 vers 17. En hy sê daarso, dis toe Jesus die Johannes gedoop is, en net na hy gedoop is, sê daarso, en daar kom 'n stem uit die hemel wat sê, dit is my geliefde seun, in wie ek in welbehae het. Dit is my geliefde seun, in wie ek in welbehae het. Dit is een van die belangrikste stellings wat gemaak is. En is iets wat in ons lewens moet weersigtig word. Nou, afgelope tyd dink ek baie oor goed in die lewe en vir my en my familie en dinge wat gebeur. So ek dink baie oor die lewe en ek dink baie oor die dood en ek dink baie oor optredes van mense en ek dink baie oor die toekoms en die verlede en laat my baie keer, laat my op 'n plek kom waar ek vir die vraag wil vraag is, en dan gaan ek nou sê, die jong mense dit sê, wat tik jou om te wil lewe? Wat motiveer jou om te leef? Wat maak dat jy wil leef? Jou gedink. Wat maak dat jy werklik waar opstaan in die oggend en aangaan? Wat maak jou gelukkig? Of is jy nie gelukkig nie? Dink as, ek dink wat ons die afgelope tyd baie goed wegkry, en dit is om 'n gesig op te sit, asof ons lyk of ons right is en gelukkig is, maar ons is nie. So wat maak dat jy aangaan? Dink wat ons baie doen is ons soek en ons soek goed in hierdie lewe baie keer goed buitekant myself om hierdie verwagtinge en projeksies te verseker om my gelukkig te maak in hierdie lewe. Ons soek ons dit in die wêreld. Ons soek dit in ander mense. Ons soek sekuriteit. Ons soek iets wat my sal bied om 'n bietjie hemel hier op aarde te bring. Ons soek God om net op 'n plek te kom waar hierdie God of iemand kan vir my sê, hoor jy man, jy is ok. Want ons almal wil graag ok wees. Ons wil almal graag hierdie gepaks af het. En dis ek om ek dit Facebook so vol daarvan is, dat as ek iets post op Facebook, dat ek hierdie thumbs up sal kry en te sê, maar hoe, jy is ok. Maar eintlik is jy nie ok nie. Eintlik is jy op 'n plek waar jy nie weet hoekom jy aangaan elke dag met die lewe. Toch kraak hierdie arme wêreld en mense rondom ons gedeelde gereeld onder die ongelooflike druk, hoor nou mooi, van soeke om iets te wees. En ek weet nie van jou nie, maar dan in die soeke wat om iets te kan kry en nie kry nie, kom daar 'n woede en 'n teleurstelling in jou op, omdat dit nie so gebeur nie. Gebeur met jou? Gebeur met my? En dan het jy die vraag om te sê, Heer, maar waarom? Waarom gebeur hierdie goed in
Baal gebeur hierdie goed nie? Hoekom is hier soveel vrae wat onopgelos is en soveel gebeure wat buite my wat ek nie kan beheer nie? Hoekom is dit so? Kom hier weer op die punt wat motiveer jou om aan te gaan in hierdie lewe? Sint Ignatius, julle weet wie is hy, nie? Het gesê, ons is gebore vanuit liefde, gemaak van liefde en leef vir liefde. En hierdie is ons kern identiteit om geliefd te wees. Wat jy sien, so sê, dat God vir ons lief is, is alles. Ek dink jy moet mooi dink hier. Omdat God vir ons lief is, is alles. Want jy sien, ons is op soek en ons het voort en al hierdie goed oor die sin van die lewe, maar dit gebeur nie, omdat daar een groot faktor in ons lewe is, wat ek en jy dalk nie verstaan nie, en dit is die liefde wat daar is van God af na ons toe. Ons dink ons verstaan nie, ons sin het, maar ek dink nie ons verstaan. Want as ons werkelijk dit verstaan om te weet dat die liefde wat daar na ons toe geprojekteer is, alles is, sal die uitkant na hierdie lewe en die manier van lewe anders te wees. Dan dit wat ek doen in hierdie lewe, dit wat ek aanpak in hierdie lewe, alles gedoen en aangepak word wat jy nou op hierdie oomblik mee besig is. Of het nou is om op pensioen te wees, en of het nou is om te werk, en of het nou is om te spaar, en of het nou is om uit te gee, en of het nou is om Godse wil en roeping in jou lewe te soek, sal het soveel anders te wees, as ons verstaan waarom dit is, dat Godse liefde alles in my lewe sal wees. Maar kyk wat gebeur met Jesus. Ons vind die woorde van God by Jesus se dood. Jy is my geliefde. En hierdie woorde echo reg deur Jesus se bediening. Dis wat hom gemaak het. Sorry. Om tot op die einde sy lewe neer te lê en te sê, goed, Heere, nie my wil nie, maar laat u wil geskied, so dat daar een mensdom gered kan word. Sê die liefde, wat hy verstaan nie, waar reg aan die begin, wat die Vader vir my sê, jy is my geliefde. Vandag kom God, met hierdie eenvoudige woord, en in die toestand wat jy jouself nou bevind, met die woord, jy, maak die saak wie jy is nie, maak die saak waar jy jouself bevind, en wat is die posiesie, en wat die besittings, of wat ook al, jy is my geliefde, en vanuit dit uit, moet jy gemotiveer wees, nie dier dit wat ek van die wereld kan kry, en dit wat ek van die mense uit kan kry nie, maar net uit dit uit, dat ek weet, dat God is vir my lief, en dat hy vir my sê, jy, net soos wat hy vir sê, die Seun Jesus Christus gesê, en God, hierdie woorde ook na my en jou toe, en jy is my geliefde. Ek sê, kom leer ons, ek praat nou van myself, as gevolg van die lewe waarin jy leef,
jy 'n lewe van want jy sien ek is besig met faal. Ek staan as 'n leier, al is jy groot nie groot nie, 'n leier van 'n groep mense wat ek moet lei. En die vraag wat ek by vas hoekom? Dink hulle lei. Hoekom moet ek moeite doen? Hoekom moet ek sekere aspekte nagaan? Hoekom moet ek vir die man in die straat wat te na wil kom, my wil iets aandoen? Hoekom moet ek vir die ou wat bedel? Hoekom moet ek vir die ou wat by vloek? Hoekom moet ek vir die ou wat voor my met 'n taxi ingry? Hoekom moet ek hom lief hê? Hoekom moet ek anders te wees? Hoekom moet ek gee? Want ek is geroep om die geliefde van God te wees. En dit is nie iets wat net magically gebeur nie. Ek praat in jou tyd. Dis nie iets wat magically gebeur nie. Dis nie iets wat ek net kan quick fix change in my lewe om te sê ek het hom lief. Wat my lewe is 'n gemors op die manier wat ek in my lewe. Die goed wat ek wil aanpak en maar al hoe ek dit gaan regkry is om dit te laat doen by die bron van liefde. Want ek kan nie lief hê soos wat ek moet lief hê vir daai ou wat my irriteer nie. Ek kan nie my self maak 'n ou lief hê as hy my irriteer nie. Maar ek kan as ek in Jesus se liefde kan doen dat ek deur dit wat ek doen sal doen omdat ek 'n geliefde en 'n geroepene van God is. Vermag dit ek anders te leef in my omgewing, in my huis, in my werk. Ek sien ons leef juis in 'n tyd waar ek moet begin 'n dieper grawe in myself om waarlike identiteit in God te kry en my oë oop te maak dat ek sal hoor en verstaan waarna toe God my vat. Want jy dink jy het dit nou by. Die algemene kerk sê nie eer maar Jesus se ouens, as jy te God is, gaan alles honkie dorie wees. Alles is kwaai. Maar ek weet nie of hulle die Bybel gebruik wat die omstandighede om te gebruik nie, want die Bybel wat daar is sê, dit gaan nie alles hoe dit gaan op die einde van die dag. Nie voordat weer Jesus se verskyning maak nie, gaan dit dinge nie reg wees nie. Maar een ding weet ek, is ons in 'n wêreld wat besig is om 'n gry mooi woord by koekoes te raak. Is God nog steeds die een wat my roep as sy geliefde? En ek en jy moet in hierdie soeke na identiteit my oë oop hoe ek ligter kan loop, want hoor mooi, ek wil dit afsluit hier. Ek kan ligter loop in hierdie wêreld wat ek so swaar aan myself dra. God het ons geroep, hoor mooi, dat ons lig sal loop. Want hoe ligter jy loop, hoe meer sal jy sien en ervaar wat God vir jou stoor het. As wat jy swaar doen. Want Jesus nooi ons. Hy sê, jy wat moeg en oorlaai is, kom na my toe. Want my las is lig en my juk is saag. So jy sit ook vandag hierso. Soos ek in die vraag en verwagtinge wat
materialisties is nie, want dit is uit die menslike begeertes en verwronge idees uit. Kom God en hy sê, kom, ek roep jou, omdat jy my geliefde is. En dis waarom ons gaan kyk die rest van die reeks. Jy is my geliefde. So dat ons verwagtinge en ons leefwyse en ons loop ligte sal wees. Want as ek weet ek is 'n geliefde, sal my doen en late en dit wat ek gee en wat ook al, sal wees omdat ek gelief is. Gaan dit soveel makliker wees. So ek nooi jou vandag, soos ek het, sal met my hierdie pad te staan, dat ons sal weet dat God is die een wat vir my sê, jy is my geliefde. Jy is ok, nie omdat jy alle in die buitenfaktor het, maar jy is ok, omdat ek jou roep as my geliefde. Jy is baie dankie dat ons in hierdie tyd waarin ons leef, dalk 'n tyd, Here, van angst, 'n tyd van verwarring, 'n tyd van ons weet nie wat die toekoms vir ons inhou nie. Roep U ons as U geliefde. En 'n liefde wat ons nie altyd verstaan nie. Maar roep U ons om werklik waar onsself op een journey te vat, so dat ons sal ontdek wat Godse liefde in ons lewens is. So dat dit waar ek tekort kom sal, aangevul sal word deur Godse liefde. So dat dit wat my motiveer in die lewe nie sal wees van tydelike faktore nie, maar dit sal wees van die ewigdurende liefde wat my aandryf, soos wat dit vir Jesus met sy bediening die op aarde aangedryf het. Help ons van plek te kom, van eerlijkheid, van openheid, so dat God werkelijk voor met my op pad sal staan. En ek dank jou voor, in Jesus naam. Amen.